Goeienaand, baie welkom by ons program. Die incident by die Universiteit Stellenbosch huis Marie, waar 'n wit student op 'n swart student se besittings geürineer het, maak steeds opslae. Die koerante is vol meningsstukke hieroor en vandag het president Cyril Ramaphosa sy weeklikse nuusbrief gebruik om hierdie voorval te kritiseer. Die impak op die universiteit se werksaamhede is ook verrykend. Studente dring aan dat eksamens uitgestel moet word en dat huis Marie se muur sy deure moet sluit. My gas in die ateljee om hieroor te gesels vanaand is Tim du Plessis. Tim, goeienaand. Goeienaand, Suzaan. Is dit Tim, hierdie ding het daarom nou 'n groot drama geword wat al hoe verder uitkring, nie? Ja, soveel dat die president nou sy hele nuusbrief hierdie week daaraan gewy het. Ek wil vir jou 'n stukkie uit sy nuusbrief uit voorlees, want hy sê, "It cannot be that the onus must rest with the formerly oppressed as the main victims of racism to advance reconciliation. It cannot be that black South Africans have to continue to prove themselves worthy of dignity and respect." Ja. Wat maak jy van daai deel? Natuurlik is hy heeltemal reg. Ek meen, daai dis mos nou nie in dispuut nie, was nog nooit in dispuut gewees nie. Ek stem saam daarmee. Maar ek wil eintlik 'n klein trekkie teruggaan na Sondag se rapport toe waar Heinrich Weingart, wat ons aan ons almal baie goed bekend is, 'n rubriek geskryf het waarin hy 'n skrywer aan na Michael Ignatief wat sê hierdie soort van goed, rassehaat en etniese mobilisering en etniese groepvorming en interetniese geweld vind plaas in die afwesigheid wanneer daar leierskap is. En hier kom 2 dae later gaan die president en hy wys al wat hy kan doen is hy kan kritiseer en sê dit was onaanvaarbaar en dit kom nog te veel kere voor. Alles goed wat mens mee kan saamstem. Sonder om te sê me wat presies gedoen moet word. Hy laat die indruk dat dit net een groep is wat moet optree, wat iets aan moet doen, dat hier nie 'n groter multidissiplinêre ingryping moet wees nie. Kyk 'n bietjie wat het gebeur, wat gebeur in die VSA. Elke keer as daar so 'n traumatiese insident is, met skieterye, met mense wat in massa skieterye geskiet word. President Barack Obama het na een van daai groot begrafnisdienste toe gegaan waar daar merendeel swart slagoffers was. Hy het gepraat daar oor heling, oor gesond maak, oor uitreik na mekaar, oor verdraagsaamheid, oor inklusiwiteit. En aan die einde van sy toespraak toe hef hy aan, toe begin hulle toe sing, sit hy in met Amazing Grace en almal van hulle sing saam. Die afgelope week was daar die skietery in New York gewees. President Biden het na daai mense toe gegaan en daar gepraat, woorde van heling gespreek daar en van genesing. Ons kan nie net veroordelinge, verdoemenis uitspreek en dink as ons almal dit nou gedoen het en as die eksamen uitgestel is en huis Marie is toegemaak en Stellenbosch Universiteit miskien ook toegemaak en so, ons kan nie dink ons het die probleem dan opgelos nie. Ek het die hele week gesit en wag en gedink, waar is die leierskap van mense soos Nelson Mandela en aartsbiskop Tutu in sulke situasies soos hierdie? Hulle sou verder gegaan het as om net vinger te wys en te verwyd. Maar wat dink jy gaan daaraan? Dink jy daar is een of ander politieke agenda nou weer dat almal nou sê nou met al die manskosse se somme weer toemaak? Ja, ag my Suzaan, dis mos nou totaal onprakties, weet. Waar met daai mense gaan bly? Want onthou, dis nie net welgestelde die kinders van uit wat uit welgestelde huise kom en daar bly nie. Daar bly baie arm kinders in daai huise ook. Waar moet hulle nou gaan bly as daai koshuise toegemaak word? Want die koshuis, jy weet, het voordele en nadele, maar een van die voordele is, my verstaan is, dis daarom nog steeds 'n bietjie goedkoper as privaat verblyf. Dis meer gestruktureerd en jy weet daar sekere voordele. So dit is nie 'n oplossing om te sê maak die koshuise net toe nie. Wat die oplossing wel is maak reg wat verkeerd is binne in die koshuise, maar dis nie al die koshuise nie. En al die manskoshuise op Stellenbosch of op enige ander kampus in die land waar hierdie goed gebeur nie. Nou wat gaan dit nou help om een koshuis toe te maak? Andermaal gaan jy die probleem oplos. So wat sou jy graag wou sien moet gebeur? Want ek meen ons sien nou hier eksamens wat ontwrig gaan word. Dit is nou 'n groot storie. Ja, dis reg. Kyk, wat ek sou sê is dat ons, jy vra my wat dink ek moet gebeur is. Ons moet gaan sit en hier moet lesse geneem word uit wat hier gebeur het. Dit help ook mense wys verskriklik vinger en sê ja, daar's groot probleme met Stellenbosch se institusionele kultuur. Dis 'n probleem. Daai stomme universiteit struggle, wil ek nou amper sê, met hulle in sogenaamde institusionele kultuur al vir dekades. Daar was 'n stuk of 15 jaar gelede 'n spesiale kommissie, daar was ontgroening gewees. Ontgroeningspraktyke en Dr. Frederik van Sail Slabbert wat toe die kanselier was en 'n oud dosent en 'n oud student van Stellenbosch het soontoe gegaan en ondersoek gaan instel en gepraat oor institusionele kultuur. Dit het by Potsdam Universiteit was as sulke goed geweest. Die universiteite doen hulle absolute bes om die kultuur te verander, maar selfs al werk jy hoe hard, hoe voorkom jy so 'n insident soos hierdie dat een jong man sy kop heeltemal verloor en 'n absolute krater van homself maak en 'n klomp aandag op hom aftrek wat hy nooit voorsien het nie, net omdat jy weet
Dis nie die institusionele kultuur wat daarvoor verantwoordelik is nie. Ons kan nie sê die individu is nie ook self verantwoordelik nie. En daarom gaan meneer de Tooy nou moet antwoord. Hulle het vandag aan hom 'n klagstaat oorhandig vir 'n tugverhoor en so. Hy sal nou moet sê wat hy gaan. Maar die ding met meneer de Tooy ook is hy gaan nooit hiervan ontslaa raak nie. Dankzij Google probleem, en alles. Hy gaan weet, maar, en Pieter Malan het toch geskryf in sy meningsstuk ook 'n mens moet die kans kan kry om te rehabiliteer. Ja, soos hy die voorbeeld van Stefan Skoetsee, die woesterbommer. Ja. Wat op parool vrygelaat is en jy weet besef het as kinders dood en baie sleg gevoel het oor wat daar gebeur het en 'n hele nuwe lewe gemaak het en 'n waardevolle bydrae tot die samelewing lewer. Dis die soort goed wat mense na voor met oplossings, die soort oplossings waarna mense moet kyk. En wat jammer is want Heinrich sê ook, ek meen nou mense verstaan dit is 'n sensitiewe kwessie, maar wat Heinrich ook sê, gewone Suid-Afrikaners kan ook nie eers meer net onder normale omstandighede 'n bietjie koppe stamp met mekaar nie, dan eindig dit in 'n groot ras. Jy weet, en hy het vra toe die moedswillige vraag aan die einde van sy rubriek wat sê, daar was in dieselfde week was daar 'n verkrachtingssituasie ook by 'n koshuis op Stellenbosch en ook by die Kaapse Skiereiland Universiteit op hulle Wellington campus. Niemand vra wat is die ras van die sogenaamde pleger van daai wan daar nie. Maar want daar is nie konsekwensie nie, weet so, dit is okay om na vra om 'n rassevoorval te maak as dit 'n wit ou, maar die afleiding wat mens kan maak is as dit die pleger van die wandaad nie wit is nie, dan jy weet kan dit maar verswyg word. Ja, ons het baie min gehoor oor daai dit veroorsaak baie wrywing en wantroue en onderlinge wantroue en skeptisisme. Tim, dis lekker, ons gesels nou so lekker, maar ek en jy gaan nou verder gesels. Ons kyk net gou na ons volgende storie, inflasie en hoë rentekoerse beteken almal se beursies word al hoe dunner en ons gaan hierdie onderwerp net na die advertensies verder met Tim bespreek.